trots geborg deur Evergreen Turf. Goeiemôre en welkom by ons oggend oordenking tyd saam. Hierdie hele week het ons gereis deur die onderwerp van geestelike dissipline. Wat se ritmes moet ek en jy as 'n gelowige aanleer? Wat se ritmes moet ons kweek? Waar moet ons moeite insit? Waar moet ons ploeg en waar moet ons arbei sodat ons nader aan God kan beweeg en heeltyd daar bly funksioneer? Nou ek lees vandag vir julle uit Romeine 7 uit waar Paulus 'n bietjie sy hart kom deel oor waarmee hy sukkel en hoe hy sekere dinge nie reg gekry het nie en hoe hy eventueel agtergekom het wat hy eintlik moes gedoen het en wat hy eintlik moet wees sodat hy konstant kan slaag vir die Here. Romeine 7:18 sê die volgende: Ek weet dat ek ten minste wat my ou sondige natuur betref nie oor die vermoë beskik om die goeie te doen nie. Want die begeerte tot die goeie is daar. Ek wil graag, ek probeer, ek wil nice goeders doen vir ander mense, ek wil lief wees vir mense, maar ek kry dit eenvoudig net nie uitgevoer nie. Dus ek het so 'n bietjie daar iets ingesit so tussenin, as dit dan nie vir jou duidelik was nie. Paulus sê, ek probeer om mooi goeders te doen. Ek probeer om goed te wees vir ander mense. Ek probeer om mense lief te hê, maar kom agter ek sukkel om dit konstant te doen. Want as ek dit uit my eie uit probeer doen, dan kan ek dit eenvoudig konstant net nie reg kry nie. Ek dink goeie goeders, maar ek sê die verkeerde dinge. Ek hoop mooi dinge, maar dan gee ek op my drome. Jesus, ek wil vandag geduldig wees met my kollega, maar as ek my weer kry, dan is ek net nie. Want wat Paulus hier eintlik vir ons kom wys, is dat wanneer ek en jy uit ons eie uit ons vlees uit, hy noem het spesifiek iets anders, hy sê uit my ou, sondige natuur, met ander woorde, toe dit nog vir my natuurlik was om te gedink het soos iemand wat God nie ken nie, om te gedink het soos iemand wat God nie lief het nie, om te gedink het soos iemand wat nie worry oor God se koninkryk nie, daai ou mens kan niks van die goeie goeders reg kry nie. Nou gaan hy aan en ek wil vir julle nog 'n skrif lees wat besonder is, want hy kom gee vir ons konteks van hoe kry ons dit reg. Hy kom sê in Romeine 8:1-2, want dit is eintlik een lang verhaal. Hierso in vers 1 en 2, kom vat dit eintlik so mooi saam, hy sê, vir hulle wat aan Christus Jesus verbind is. Met ander woorde, ek is nie nou meer my ou sondige natuur nie. Ek is nou 'n kind van Jesus. Is die oordeel nou heeltemal weggeneem? Die lewegewende Gees is so magtig dat hy jou deur Christus Jesus bevry het van die greep van die sonde wat uitloop op die dood. Geliefde, as ons wil loskom van ons ou sondige patrone, ons wil nie meer ledig wees nie, ons wil effektief wees hierdie kant van die hemel, 'n lewe wat God behaag, wat hom verheerlik en ons begin te beteken eintlik iets vir die mense om ons, deur hulle op te bou, deur hulle lief te hê, man na vrou, vrou na man, ouers na kinders, as ons wil effektief hierdie kant van die hemel funksioneer, het ons nodig om te besef, ons is nie meer ons ou sondige natuur nie, ons is nie meer daai ou dinge nie, ons gryp nie meer na die ou patrone nie, maar inteendeel, deur die Gees van die Here, het ons nou die vermoë om nuwe en anderse lewens te lewe hierdie kant van die hemel. So ek wil dit bid vir jou, ek bid vir myself, dat ons sal leer om in 'n ritme te kom, waar ons die Heilige Gees vertrou, om elke dag ons hele lewe te oorspoel met sy rykdom, sy liefde, sy goedheid, sy mooi, sodat die Heilige Gees ons elke dag kan herinner van hoe afhanklik ons werklik is van Jesus Christus. Kom ons bid saam. Vader, baie dankie vir die liefde en die omgee. Vandag wil ek bid en vra net soos Paulus, hy maak 'n stelling en sê, uit my eie uit my ou maniere, is ek net eenvoudig nie goed genoeg nie. Al het ek goeie idees gehad en ek het mooi intensies gehad, kon ek dit net eenvoudig nie deurvoer nie. Maar deur u Gees is ek nou vrygekoop, losgemaak, verlos van 'n sondige natuur, maar beskik nou van 'n vermoë om saam met die Heilige Gees te wandel. Here, mag elkeen wat vandag hierdie woord aanhoor en hierdie gebed aanhoor, besef dat die Heilige Gees stap saam met ons. Sy begeerte is om saam met ons te stap. Maar meer as saam met ons, sy begeerte is eintlik om te sê, stap saam met my. Stap saam met my in my voetspore. Lei my op 'n ander pad. Here, mag ons besef dat ons saam met die Heilige Gees moet wandel en saam met hom moet beweeg. Nie ons manier nie, nie ons idee nie, maar sy manier en sy idee. Here, mag ons as gelowiges hierdie kant van die hemel leer om so afhanklik te word van u, dat ons elke dag meer en meer vrug sal dra, wat sal getuig van u heerlikheid en u goedheid. Dis my gebed in die mooi naam van Jesus. Amen. So baie dankie dat julle ingeskakel het hierdie hele week. Ons wil julle regtig uitnooi
om te kyk, môre het ons dienste wat levendig gestroom word. Ons het 'n 9-uur diens en ons het ook 'n 5-uur aanddiens. Julle as julle naby in die Alberton omgewing is, sal dit so lekker wees as jy kan kom inskakel saam met ons. Ons hoop dat hierdie week se oordeenkings het vir jou baie beteken en het jou versterk in jou gees en jou siel, jou emosies. Gaan in vrede, totsiens.